Hallo, Khanna, ek is blind by the way. Moenie voor my inloop nie, jy's stupid. Jy's stupid, probeer jy nou iets dom doen hierso. Nee. Jy probeer hard, né? Jy probeer baie hard. Wag. Hy sien my nie. Ah, motherfucker! Jou fucking. Nee, ek dis een op 'n slag. Een op 'n slag is reël. Fuck jou. En fuck jou. Dis my skrik maak nie. Dis nou reg nog 'n goeie tyd om haar monitor te gee. Okay. Hoe dit hy? Okay. Okay, nou jou beurt. Stadig. Stadig. Fuck! Oh, ek hoef hom nie dood te maak nie. Hy sal dit homself doen. Cool. Dankie toch. Dankie vir jou hulp daar so, meneer Creeper. Jy is 'n ster. O, kak in die fucking shit. Ek weet presies wat die fuck dit is. Ek gaan wegbly daar so. Dankie baie. Ek gaan nie met jou fuck vandag nie. Miskien gaan ek in hierdie diep donker gat ingaan. Nee, ek weet nie of dit 'n goeie idee is nie. Ek weet ook nie. Nee, shut up. Tuurlijk weet jy of dit 'n goeie idee is of nie. Is daar nog 'n skag? For fuck's sake. Fok hierdie skag te braak. Kan nie van 'n skag nie. Fok 'n skag. Dis onskaglik. Raas met drie lawe gebruik om iets mee te doen. Ek het niks water by my nie. En ek's dors. Dorser as die dorste mens ooit. Okay, wag. Ons gaan miskien meneer Enderman maar moet aanpak hierso, want ek weet nie. Ek dink nie. Okay, is nou my moeder in verdwaal ook. Ons moet baartjies gebruik. Okay, is hier binne. Ek moet net nie vir hom kyk nie, dan is alles fyn. Kyk vir die muur. O, magistraat, fok. Chill uit, spinnekop. Is jy 'n groot spinnekop? Of is jy, jy is een van daai's. Okay, ek kan nie agteruit loop as daar trappe is nie. John, jy loop nie. Dag, fok of. Verlies die kar. Jy het my toukie gelos. Ons kan visvang, hè. Daar is die fokker. Nee, daar moet nie van kyk nie. Moet kyk nie. Ek kyk nie vir jou nie. Ons is beste vriende, nee? Fok, ek het nie meer fokkers nie. Shut up, big window, los my uit. Hallo, Khanna, ek is blind by the way. Moenie voor my inloop nie, jy's stupid. Jy's stupid, probeer jy nou iets dom doen hierso? Nee. Jy probeer hard, né? Jy probeer baie hard. Jy weet, maar ek het al julle tricks geleer. Ek weet presies wat jy probeer doen. It's fine. Is ons cool? Jy weet, okay, moenie voor my inloop nie, jy's stupid. Ek het die swaard in die verkeerde hand. Okay, ek kan nie dink nie. Ek gaan vir die muur kyk. As jy nie omgee nie. Hoe ruil ek die fucking dinge? Fuck, ek weet nie hoe dit fuck aangaan nie. Ek kan nie my is 'n fucking Enderman wat in my nek af asemhaal. En okay, kyk vir die grond. Nee, moenie vir my inloop nie. Ek kyk nie vir jou nie. Dis alles lekker. Dis 'n lekker tyd. Dis 'n lekker tyd as niemand mekaar kyk nie, né? Ek stem saam. Ek het niks meer. Ek eet as ek angstig is, eet ek goeters. Ek dink ek gaan nie verder in hierdie gat ingaan nie. Ons is beste vriende, né? Just ek het nie 'n fucking bakkel nie. Cool, ons is meeste chomme. Ek gaan jou net hier los, laat jy kan privaatheid hê. En ek gaan nog fakkels gaan haal. Dankie, Esther. Haar naam is Esther en dis is sy, by the way. Esther die Ender, met 'n vrou. Fuck it. Hoe kom ek jy uit? Nie daar nou nie, daar is lava. Ek is so bang, ek kyk vir daai arme bliksem. Hierdie gaan dieper onder die grond, so ek neem aan dis nie die regte rigting nie. Nee, wag, daar is ons uitgang. Nee, hier is nie die uitgang nie. Fuck, ek is weer verdwaal in my magtie sin. Ek kan fakkels maak, Bill. Jy's so slim, skalk. Ek dink Esther moet maar gaan, want sy is weird. Ek hou nie van haar nie. Sy kyk vir my, sy probeer dit vir my inloop, totdat ek vir haar kyk, jy weet. Sy is regtig lus vir aandag, maar sy hou ook nie daarvan as ek vir haar kyk nie, jy weet. Sy is elke hoërskoolmeisie wat jy al in jou lewe ontmoet het. So lus vir aandag, maar sodra jy dit vir hulle gee, dan jaag hulle jou weg. Of is dit net ek? Ek weet nie. Nee man, hier is die uitgang. Asseblief wees die uitgang. Ja, dit lyk soos die uitgang. Dit lyk nie soos die uitgang nie. Fyn, ons fok net verder dieper in. Dis wat sy gesê het. What the fuck? Chill, meneer. Fuck off. Maak jezelf dood. Alsjeblieft, ik is vastgekeerd. Ik is vastgekeerd. Daar heeft mij amper dood gemaakt. Ik moet dat ding uit die eet. When in doubt, bread. Dat is wat ik altijd doen. Ik moet van jullie... Oh, fuck. Chill. Fuck. Oh, dis 'n skag. Fok skag. Dit braai nou goed friek met die fok uit. Nee. Oh, is langs. Is agter die muur iewers. Hy's besig om homself dood te maak. Hy's agter my. Die fok hoor ek hier jou. Bro, chill uit. Hoe is Minecraft so scary game? Wag, ek was al in hierdie ronde gat en toe was ek by die water. Ja. Is hier by die lava? Nee, doen ek dit reg? Doen ek dit reg? Doen ek dit verkeerd? Ek was al hier. Fok ja.
Fuck Owens. Jullie fuck. Ek het helemaal te veel angst en is helemaal te laat om nou die game te speel. Ek sê jammer. Fucking hell. Je moet iemand weten, het is alreeds te laat om die game te speel en ek moet nog vandag de video edit. So jy kan vir jouself denken hoe fucking laat het al is. Goedige fuck. Okay. Weet je wat? Ek gaan wegblijven van die mine af, want Esther freak my uit. Esther die ender vrouw. Want ek kan nie van hoe sy vir my kyk nie. Je weet, ek kan nie achterkom of sy aandag soek of nie. Het steken nie, sy steken nie into die type shit nie. Of kom is die gat nou weer? O ja, die skag en die kak is hierboe. Okay, ja, die mine systeem begin al rarig vreemd raak. Ach wat? Ek was mos oe, okay ja, en toe sê ek, ek doe van die lidde boop my inval nie, en toe meen ek hier iwers, daarboe in, of hier, daarin, weet ek, ek kan nie onthou nie, fok dit. Bro, ek is al so verloor in my fucking mindskag. Wat van ons gaan bykie in die ander richting? Wat van dit? Wat van ons bly weg van die fucking myne? O, en die van julle wat gewonder het, ja, ek is op vlak 12. So, ja, ons behoort fucking diamant te kry, as ek net fucking, dit fucking actually kry. Hier sal dit kry. Hou praat met my Minecraft. Oh, dit is flikken weird. Maar ek denk die gehoor geniet. Die gehoor, wat is gehoor? Die is nie gehoor nie. Well, die gehoor wat die video gaan kyk. Okay, ek verstaan. Ek dink hulle doen. Okay, maar dis nie vir jou wat ek vra nie. Okay, fine. Wees weer, ek begin nou dink jy begin actually alter ego word. Well, dit is interessant, want ek dink jy word die alter ego van my. Is ek besig om Minecraft se alter ego te word? Se Afrikaanse alter ego? Ja. Ek wil nie eers, hey, jy moet verduidelik wat dit beteken nie. Nou goed, dis okay dan. So, my taktiek is, ek grou 'n 2x2 gat. 2x1 gat. 2x1, ja. 2x1x6 biljoen gat in 'n rigting. Tot ek moeg raak, of gat vol raak, daarvoor om met Minecraft te praat, want ek is so diep in Minecraft en dit klink vuil, ek weet, maar dis nie wat ek bedoel nie, en jy weet het, doen ek? Nee, jy weet. Want ek so diep in Minecraft in, ek raak gat vol, en dan besluit ek, weet jy wat, ek gaan omdraai. Is dit die grond? Een grond, nie die grond nie. Ek verstaan, geef my diamante asblief. Ek sal, een of ander tyd, is een of ander tyd vandag, een of ander tyd morgen, een of ander tyd. Bra, jy gaan meer spesifiek moet wees as dit, ongelukkig. Hoe gaan ek meer spesifiek moet wees, dit mag geen sin nie. Want ek soek die diamante soos nou, bra, dit is nou al soos 3 episodes wat ons soek vir fucking diamante. Die fokker wil nie kom nie. Wat hoor ek aan my rechterkant? Is dat myn? Fok, hoe kom krijg die altijd gaten onder die grond? Hou, ek like nie, die kop nie. Is oké, ek sal jou eentje vasthou. Dankie Minecraft. Maar ek soek 10 jou. Oké, chill. Hallo? Sien my nou binnen? Ek weet, allemaal het alleie huis in hierdie game. Hallo? Chill uit, allemaal. Ek het iets gehoor hierdie kant. Moet nie vir die enderman kijk nie. The fuck is dit? Het iemand gekak op die grond? Hier is hoope kak oorals. Bra, what the fuck? Wat is met die hoope kak? Bra, Minecraft is die weirdste fucking game. Oons, dit is so weird. The fuck is hierdie goeders? Ek wil nie eerst aanvat nie. Bra, hierdie, net hier, is een nether portal. Ons het al genoeg fucking lava gekry. Bra, gee zwaar, ek ordne diamante. Wat is hierdie goeders? Gaan dit my doodmaak? Kom, ons pouk het met een zwaard. Pee. Gaan dit terug weg as ek het breek. Ek weet nie. Nieuwe recepte ontsluit. The fuck is hierdie goeders? Gepinte dripsteen. The fuck, doen ek daarmee? Druk het in my hol? Nog recepte van nog blokke en fucking eindeloze kak die hele tijd. Is daar nog een... Oh, dit gaan aan die kant toe. Oké, gewoon het licht maak oorals. Heel uit allemaal. Chill. Ek is nie bang nie. Ek is net baie opgewonde, dis al. Baie opgewonde vir wat volgende kom. Fok, gaan ek my pad uit kan vind hierso. Ek hou nie van hierdie hele spelanking ding nie, ou. Dit is nie funny. Oké, dit eindig. Dank vader vir dit. Ek moet fucking borkie saam met my draad, dat ek hierdie fucking uitgang, ek hierdie uitgangeringe kan merk. Die kak is nie snaaks nie. Bro, kom vala cocaïne uit die fucking lig uit. The fuck. Is dit nie die type game? Moet nie dit vir my sê nie, ek nog kinders speel hierdie. Oké, dit eindig weer. Dank vader. Ah, bietjie goud. Weet jy wat, ek kan rarig doen met diamante, maar oké, ek is nie, ga nie, vir ek nie sê vir nog bietjie goud. Oh, oh, jy fucker! Oké, dit is oké. Dit was net een fucking trap. Is oké, dit is oké. Is fijn. Om ons al rekken, is fijn. Weet jy wat, relax. Relax net. Ek die altijd sê, jy moet net relax. Bro, jy het my nou net probeer doodmaak. Nee, ek het nie. Ja, jy het. Nee, dit was die steengrijs kak wat op jou geval het, wat jy probeer doodmaak het. Bro, ek gee nie om nie. Jy het die kak gemaakt en jy het daar gesit en jy het geweld gemaakt probeer doodmaak. Dit is nie hoe dit werk nie. Oké, nou van hoe werk het? Die game is heel te mal lukraak. Lukraak, oké. Wat the fuck beteken lukraak vir die mens hier, so wat nie weet wat dit beteken nie, soos myself. Lukraak, random. Oké, so die hele wereld is random. Ja, dit is lukraak random. Ek kan nie, ek het nie heel te mal weer oor wat alles oor ons gaan wees en wat gaan jy probeer doodmaak en wat nie. Oké, maar jy is Minecraft. Ja, maar ek is een program, ek maak nie een lukrake wereld wat jy probeer doodmaak of nie, ek weet nie, dis nie my probleem nie. Jy sê die plat thicken en baie dieper as die fucking matrix, jy sê, ek weet nie wat die fuck aangaan nie. Hier is bezig met klein bietje uit te freak om die waarheid te sê, was fijn, so ons probeer hard. Ek wil net een bietje check hoe lyk hier die golems om die waarheid te sê, is die focus nog steeds bezig mekaar op te donder en mekaar te trip en te laat afdonder by oorhals. Nee, die ook is lyk goed, jylle ons lyk goed, ek straat op jylle, mooi so vrede druk, mwah.
Soen jou op die fucking tit. Awe, jy lyk bietjie fucked. Nee, chill uit. Kolle, jy is die beste. Jy is die beste. Soen jou op die tit. Awe. Oké, ja. Toe maar, ek sal nie soen nie. Fine, relax. Oké, kom ons per van die goeders. Ek weet nie wat die volg maak mens met gepinte kaksteen nie. Poefsteen nie. Wat lyk soos, dit lyk letterlik op soos gepinte trolle. Trolsteen. Bro, verkeer, dis escape wat ek soek. Nie die fucking windows key nie. Ons kort nog kuste. Om jy waar te sê, want dit begin die plek raak nou bietjie min. Dus kyk op die bron van kennis van goed en kwaad. Nou het ek net geen clue wat mens gepinte dripsteen. Looks like there aren't many great matches for your search. Ek love dat fucking die internet weet wat Afrikaans is. Pointed dripstone. Maar wat the fuck doe mens met dit? Verskoon my. Fuck. Dit lyk complicated. Oeh, kak. So die kak kan op jou val as jy nie versigtig is nie. So ja, ek was amper dood daar, so dankie toch. Video gesê. Nou kan jy het fuck of my gesê, Minecraft. Oh, jy kan fucking klip uit dit maak. Owe. Ek sien niks duidelik hierso wat dit voor is nie. As jy wil vir my sê in die comments waarvoor ek dripsteen voor kan gebruik, laat my weet. Ek sal met liefde iets daarmee doen as jy vir my sê wat fuck ek daarmee kan doen. Maar anyway, ek dink ek het nou genoeg Minecraft gedoen vir hierdie episode en dan sien ek jy dan die volgende episode. Dankie baie vir die aandag en tyd wat julle vir my gee en dat julle allemaal subscribe. Ek sien ons 'n sterk op pad 5000 toe. So sien julle allemaal toe daar. En dan ja, awe meester. Daar is die kakste fucking snap. Wait, hoe is draai weer?